Sanet en Karla se groot dag het aangebreek, maar Hanlie se familie is kwaad. Juvan maak lewensveranderende besluit en Nina kry 'n verrassing wat alles kan skud. En ja, dit is die seisoen 3 finaal, so jy wil nie hierdie episode mis nie. Hallo almal en welkom terug by TV Praatjies. Ek is Jacques en vandag kyk ons na wat volgende gaan gebeur in diepe waters van Maandag 22 tot Donderdag 25 September. Moet asseblief nie vergeet om in te teken en die klokkie te druk nie. Jy wil seker ingelig wees, want seisoen 4 begin sommer volgende week al. Maandag 22 September, episode 205. Die Besters en die Swarts begin die laaste voorbereidings vir die troue. Maar nie almal is gelukkig nie. Hanlie beland in groot moeilikheid met haar familie en dit plaas haar tussen twee vure. Intussen neem Juvan 'n finale besluit oor die erfenis en dit kan baie mense se toekoms raak. Dinsdag 23 September, episode 206. Karla en Nina is geskok wanneer Hanlie hulle skielik ignoreer en die spanning bou. Aan die ander kant is dit partytjie tyd. Sanet en Karla se bachelorette loop oor van die lag, trane en geheime. Maar die aand kry 'n onverwagse draai wanneer Juvan vir Nina 'n groot verrassing uithaal. Woensdag 24 September, episode 207. Net voor die troue gaan iets groots verkeerd. Paniek slaan toe, maar Johan en Rousseau spring in om die dag te probeer red. Intussen kry Nina dit reg om Hanlie te oorreed om deel te neem aan gedigte op die gras, 'n simboliese oomblik van genesing en kreatiwiteit. Donderdag 25 September, episode 208, seisoen 3 se finaal. Eindelik breek die groot dag aan en dit is 'n geskiedkundige oomblik wanneer moeder en dogter saam trou. Tog sit Karla met 'n groot bekommernis oor haar rok, maar uiteindelik kom die familie en vriende saam om hierdie dag vol seën, liefde en vreugde te vier. Einde wat net die begin is. En daarmee sluit Diepe Waters se seisoen 3 af. Maar moenie bekommerd wees nie. Die reeks is amptelik hernu vir 'n vierde seisoen en die nuwe seisoen begin sommer Maandag 29 September. Ek sal jou al die nuwe voorskoue bring, so maak seker jy bly ingeteken. Laat weet in die kommentaar watter oomblik jy die meeste uitsien na. Sanet en Karla se troue of Juvan se groot verrassing vir Nina. Tot volgende keer, ek is Jacques van TV Praatjies en onthou, drama lê altyd net onder die oppervlak.